Die drie konings. Waar dink jy is die plek waar jy hoort? Is dit op die vlerk van die muskiet? Waar jou woorde die denke van anders besmet? Soos die diertjie wat jy gebruik as 'n taxi? Of is jou plek in die mond van die grond? Elke hoek en elke draai is 'n uitgebuite huppel en swaai. Jy het so baie probeer en is goedhartig, maar vir dieselfde getal is daar die wat 'n glimlag in jou oë weerspeel en jou geld uit jou beurs uitsteel. Roer jou gat of werk jouself vas aan die mat, want as jy nie op is nie, is jy af. God se waarheid, duivels se leuns, komedie, tragedie. Nie te praat van die spandabelige uitspattigheid van die wat skaars inkomste kan spel. Hier al skaars $2.50 op hulle amper gekanselleerde rekenings, maar hulle parkeer Levi's sonbrille en pronk met die latest oopklapfone. Geen denke van waar môre se brood vandaan kom nie. Kyk, die Sweedse het die horlosie ontwerp, maar Afrika se mense is die eienaars van tyd. Met die oos so prominente sê ding, at least I made it, while you're 5 hours late. Dit is meer algemeen as die rooi jam op die ongebotterde breinbrood wat die arme hostelkinders moet mee tevrede wees, Sisa. En dit lyk my mense, ek is nog nie klaar nie, dit lyk my mense, dink, al posisies onthef hulle, om met die reëls en regulasies van die samelewe in te skakel. Hierdie denke dat ranke mense bo en almagtig plaas, moet met wortel en tak uitgeroei word. Want dit is nie net politikuste nie. Self die Sweet Village se tannie steel haar eie suigstokkies, geen wonder sy het 4 kg opgetel nie. So ek praat van almal, want dit lyk my snotdruppende verwarde kinders het volwasses oorgeneem. As jy een van hulle, is ek deel van hulle. Dis 'n hond eet hond wêreld. Maar ek is seker 'n lekker beefsteak sal beter smaak. Dankie.